niks vir jouself te sê nie. O, hy trek mos 'n bietjie links. Gaan pak jou goed. Fox Jenny en Jammer, kan ek nie maar terugkom nie, asseblief? Jy moet vir jouself sorg. Kry vir jou werk. Gaan praat ons weer. Wat dink jy doen jy hier, my bra? Op werk? Daai is ons spot. Gee daai geld hierso. Luister, seun. Jy is nie twee dae hier uit nie. Ken jou soort. Hoe moeilik kan dit wees? Nee, chom. As jy jou naals kou, moet jy klein appies vat. Die nie by my bed? Adele, sy naam is Jonathan. Hi, ek Sonja. Hoor die boys. Hoe mooi is hy Sonja Pop? Ja, sy is mooi, sy is slim, sy is classy en sy is 'n ekstrippe. Nee, nee. Ek soek jou faksie en ek gaan jou kry. Wat is die kans dat 'n girl soos daai 'n washout soos ek sal maak? Sy sal eerder vir daai tipe soos sy weer gaan. My manne met die baie buffels. Wat? Wat is dit? Ons nie. Ons het gewen. Hæ? Ons het lotto gewen. Ons het kom. Ons het gewen. Ons het die grootste party hou wat hierdie dorp nog ooit gesien het. So, ons sien julle die funksie. Epic. Slangdansers, flamethrowers en girls in bikinis met die waiters dis. Nee. Midgets. Midgets.